Hi Connectors, ek hoop julle het 'n wonderlike dag. Soos julle kan sien is ek reg vir ons Fourth Musketeer staptoer wat môre begin en ek sien so baie uit daarna en ek glo dat die wat saam gaan ook 'n wonderlike tyd gaan hê. Ons omtrent 'n bietjie meer as 'n jaar terug toe ek my eerste Fourth Musketeer gedoen het en die skrif wat die Here vir my gegee het daai tyd was so amazing en ek wil graag met julle deel in Jeremia 29 vers 11. Hy sê, want ek weet watter gedagtes ek aangaande julle koester, spreek die Here. Gedagtes van vrede en nie van onheil nie. Vir julle hoopvolle toekoms te gee. En ek onthou verlede jaar toe ek gestap het hoe die Here my hierdie skrif gegee het en beloftes wat die Here vir my ook gegee het en hoe ek gesien het hoe dit waar geword het en ek vertrou dat hierdie kamp ook vir almal wat gaan gaan ook 'n wonderlike tyd gaan wees. Net so 'n bietjie lees en 'n bietjie info. Ons het 'n mailer uitgestuur, maak seker jy het dit gekry wat vir jou bietjie net 'n hoogtepunt gee van alles wat die jaar gebeur het en dit na wat ons voor uitkyk na volgende jaar. En maak seker ook dat ons jou detail het. So as jy ons nog nie al jou info het nie, stuur asseblief ons 'n mail en dat ons vir jou dit kan voorstuur. Mag jy 'n wonderlike week verder hê. Die Here seën jou, die iConnect groepe wat aangaan. Mag die Here julle regtig daar seën en Sondag het daar weer 'n diens om 9:00 by ons iCelebrate en maak seker dat jy net nie mis nie. Die Here seën vir jou baie.